kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Kijk, daar is niks wat de mensen klein zaterdag opbeer, soos wanneer je afloopt naar de kombuis toe en jy ruik vars gebakte Sweedse brood en botter, gemengd met kersies, amandels en al die mooie goed wat rondom kersfeest versamel word. En dit is Chef Suzanne's reeks en idee op hierdie stadium, ja, nee? Ja. So, ek het laas week het ek 'n klein aperitief snackie gemaak en vandag maak ons 'n Sweedse broodring. En hy lyk so. Kyk hoe so mooi is dit. Ja, jy kan so afbreek. Ja, nee, dit is die idee ook. Jy weet, jy kan kies wat se vulsels jy insit, maar ek het die typiese Kersfees vulsels gebruik, maar obviously as jou familie nou nie van rosantjies hou nie, dan hoef jy dit nou nie in te sit nie. Ja. So ek het hierdie deeg gemaak. Dit is 'n basiese brooddeeg met meel en gis en sout en suiker en botter en eiers. So hier is ons is 'n mooi sagte deeg. Goue kleur aan hom. Ja, dis die eiers. Aha. Dis die eiers. En dan is dit belangrik om jou bak met olie te smeer. Ek het Bewell se suurlemoenolie gebruik. En dan gaan dit nou weer gebruik. So ek gaan hierdie oudjies lank uitrol, want dit is ook 'n groot storie. So aan, hierdie is ons glaze. Nou kan ek nie onthou wat 'n glaze in Afrikaans nie. Glaseermiddel. Glaseersel. Nou kan ek hierdie ding oop nie. Dis so dis 'n versiersel en dit lyk soos glas, so dit is 'n glaseersel. Ja. Dit is versiersuiker en dan kan jy 'n bietjie melk bygooi om so slapperige icing te maak. Meng dit gou 'n bietjie en dan kan ons nog van dit bygooi terwyl ek nou uitrol. Goed. Maklik. So sê net vir my die deeg wat jy nou daai het wat nou so goud van kleur is. Ja. Met die baie eiers in. Verskil hy van die gewone brooddeeg wat ek ken? So in Engels noem mense hierdie 'n enriched dough. Verrykte deeg. Ja, want daar's 'n enriched dough of 'n verrykte deeg. Ek dink dit is regte woord nie. Het altyd eiers, botter en melk in. So wat dit vir jou sê is sy raklewe is langer as gewone brood. Ja. Want die vet wat daarin is gee vir hom 'n langer raklewe. Ja. Okay. Ek probeer dit vinnig uitrol julle. Kom ons hoop ek sla nie in 'n sweet hier uit nie. Hoor die daai lyk fantasties. Is dit? Hou jy van my konstitusie? Terwyl ek nou hierso so spook, jy kan dit oor ons ons Sweedse broodring gooi wat nou klaar reg is en dan gaan ek nou hier aangaan. Kom ons skryf hom 'n bietjie nader. O, so hierdie is nou net die boonste soetigheidjie. Ja. Dis dieselfde wat jy op 'n Chelsea bun wil sit. Ja. O, en dan breek jy hom nou so af. Ek sien al hoe die familie hier rondom die teetafel sit en elkeen kry 'n stuk wat jy so robuust in jou mond indruk en dan afsluk met 'n groot sluk tee. Ja, of sherry of enige soetwyn. Goed, so ek smeer 'n bietjie van Bewell se suurlemoenolie hierop. Jy kan botter ook gebruik. Dis maar net om vir jou 'n laagie te maak want ons gaan nou 'n vulsel hier insit. Goed. Suiker, kaneel. Dit is baie belangrik om daai geluide te maak terwyl jy die brood uitrol. Let wel, onthou is deel van die resep, hoor. Is dit ook 'n bietjie mixed spice? daar sê. So ek het die mixed spice ingesit net om 'n kersfeesgeur in te sit. Ek ruik vir hom. Ruik jy vir hom? Daai gemengde. Okay. En dan moet jy nou mildelik hierdie oor jou deeg gooi. Mildelik is een van my gunsteling woorde om te gebruik in die kombuis. Dit is 'n lieflike. Jou pa sal so trots wees. Ek weet, jou nou ook. Ons pa is ons grootste aanhanger. Ja, ons is baie bly daaroor. As hulle vir ons sê die vertoning was interessant geweest, dan weet ons not good. Goed. Hierdie is geglaseerde kersies wat ek net in die helfte deur gesny het. Jy kan nou groenies ook hier bysit. En ek het vir daai ene amandels bygesit. Ja. Goed, en dan rol jy hom op. Bring hom bymekaar. Ek laat hom so bymekaar inhak en laat ek gou vir julle wys voordat ons tyd uithardloop. Ja. Dan sny jy hom nie deur nie, maar daardeur. So jy skuif hom in sulke skyfies. Soos so. Wow. Jy sien, en dan laat jy hulle net so op hulle sye lê. Dan gaan ek hierdie nou laat rys, onthou dis 'n gisproduk.
en dan bak ek dit op 180 grade. En dis hoe jy dan uiteindelik, as hy dan nou net rys, so ding. Dan lyk hy so mooi met sy glasuursel boop. Ja. En dan kan jy hom nou lekker afbreek. Ja. Die heerlike warmte daarvan. Ek voel mes moet dalk so stikkie hiervan net oopbreek om vir die kykers te wys hoe mooi dit lyk. Dis presies. Och, kyk nou net daar. Sien jy dit? Ek hou daarvan om groen kersies daar, jy weet, ook in te sit, want het lyk mooi vir kersfeestkleure. En natuurlik kan jy enige ander neute insit. Ek het nou amandels in hierdie enetjie gesit, maar jy kan natuurlik wat ook al jy wil hierin sit. Breek die brood. Cheers. En dankie. Sê gezondheid op kersfeest. Baie dankie, Chef Suzan. Gemaak een draai op steinskalenderieskoop.co.za en ook op sociale media van Groot FM vir die eindproduk.